Ek wil jou vra om saam met my te bid. En dis nou nie oogies toemaak en dink aan die skaapbout wat jy net nou gaan eet nie. Die wat het nog kan bekostig. Ek wil jy saam met my bid, dat jou gees saam met my gees getuig. Dit is 'n genade gebed. Kom bid saam met my. Dankie Here dat ek mag weet dat al sou ek op maandag geëet het van die verbode vrug soos Adam en Eva. Op dinsdag my broer doodgemaak het soos Kain. En op woensdag my pa bedrieg het soos Jakob. Op donderdag 'n ander man se vrou afgevat het soos Dawid. En op Vrydag u verloon het soos Petrus. En op Saterdag die kinders vervolg het soos Paulus. Ek nogtans vandag op hierdie Sondag na Golgotha kan kom en weet, daar is vir my vergifnis. Amen. Julle nou geduld met my, ek gaan 3 stukke uit die Bybel uitlees. En my tema vanmôre is Jesus die moeite werd. Ons Here Jesus wat vir mense gesê het, loop eerder. En die eerste een gaan oor die storie van die ryk jong man. Dis in Markus 10. Nou, hier kom 'n ryk jong man. Nou, jong mense was nie ryk nie. Tensy jy ryk geërf het, want hulle het familiebesighede gehad, die seun het gedoen wat die pa gedoen het. So hierdie mannetjie moes ryk geërf het. En dit is baie duidelik dat hy het 'n soeke na die Here toe. En dan val hy voor Jesus neer en sê, wat moet ek doen om daai lewe te kry? Dan gee Jesus vir hom die totale verkeerde antwoord. Hy sê vir hom eintlik, hoe jy nie in die hemel moet kom nie. Want jy gaan nie hemel toe deur jou pa en jou ma lief te hê en mooi dinge te doen en die wet na te kom en die goed nie. Hy vra vir Jesus, wat moet ek doen? Jesus gee hom 'n verkeerde antwoord. En dan laat Jesus die bom bars en hy sê, maar die regte een is gehoorsaamheid. En dan staan die jongman en sê hy, nee, kan nie. Net toe Jesus uit die huis uitkom, kom daar iemand aangehardloop, hy val toe voor hom op sy knieë neer en hy vra hom, goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? Nou dieselfde storie in Lukas 18 staan hierdie woorde, dat Jesus het hierdie jongman lief gekry. Hoor dit? Ek dink hy het hierdie ou so gekyk, toe sê, as ek jou kry, maak ek jou een van die 12. En hy los hom. Jesus antwoord hom, jy ken die gebooie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie lieg nie, jy mag nie iemand veronreg nie, eer jou vader en jou moeder, dis nie hoe mense in die hemel kom nie. Maar hy lok hierdie jongman uit, om vir hom te wys, dat alles wat jy tot hiertoe gedoen het rondom jouself gedraai. Meneer, sê hy vir hom, dit alles het ek van my kinderdae af nagekom. En hier kom die woorde nou, en Jesus het hom na hom gekyk en hom innig lief gekry en vir hom gesê, net een ding kom jy kort, gaan verkoop alles wat jy het, en gee die geld vir die armes, kom terug, en volg my. Hy sê nie hier vir alle mense, verkoop jou geld in die goed nie. Hy sê vir hierdie ou, die belangrikste ding in jou lewe, jou geld, maak my belangriker is jou geld. Hy het egter geskrik toe hy dit hoor, en hy het bedruk weggegaan, want hy was baie ryk. Tweede gedeelte, kom uit, waar is hy nou? Lukas 16, ek kom net gou hier kry. Ryk man en Lazarus. Nou dis 'n storie wat Jesus vertel.
Hy sit by 'n klomp kerklike elite mense, ryk mense, fariseërs, gesiene mense. Nou vertel hy vir hierdie ryk ouens 'n storie. Daar was 'n ou met die naam van Lazarus. Terloop sy naam beteken, God sal my help. Dis 'n arm ou wat in die asblikke krap om kos te kry. En 'n ryk ou wat alles het. Maar jy moet as ek die storie lees, Jesus sê, hulle was al twee kinders van Abraham. In ons taal vandag, kerkmense, goeie mense. Maar Jesus vertel die storie dat die arm ou gaan hemel toe en die ryk ou gaan hel toe. Waarom? Daar was 'n ryk man wat duur en deftige klere gedra het en elke dag feestelik en weelderig geleef het. En daar was 'n arm man met die naam Lazarus wat by die deur van die ryk man gelê het in die hoop dat hy van die oorskiet van die ryk man se tafel die ete sou kry. Hy was oortrek van die swere en selfs die honde daaraan kom lek. Toe die arme man te sterwe kom, is hy deur die engele weggedra na die ereplek langs Abraham. Die ryk man het ook gesterf en hy is begrawe. Toe hy in die dode ryk in die pyn verkeer, kyk hy op en hy sien vir Abraham daar in die verte en vir Lazarus. Dan roep hy nou, dan sê hy, laat Lazarus toch net kom en hy druppel die water op my kom sit en gaan waarsku toch ook net my broers, ek wil nie by hierdie plek inkom nie. Dan antwoord, in die storie antwoord Abraham dan, hy sê, my kind, sê vir die ryk man, onthou dat jy in jou leeftyd, luister baie mooi, altyd die goeie gekry het, en Lazarus die slegte. Nou gaan het hier goed met hom, maar jy word gepynig. Jy het die goeie gekry, maar jy het my nie gesien as God nie. Hoor nou die derde storie, Lukas 9. En hierdie is 'n verpletterende storie, hoor. Hierdie Lukas 9 kom 4 ouens na Jesus toe en sê ek sê jou volg. En Jesus gee antwoorde wat glad nie sin maak nie. Ek lees dit vir jou. Lukas 9 vers, waar is hy nou? Ja, is hy 57. Terwyl hy op pad was, sê iemand vir hom, ek sal u volg waar hy ook al gaan. Hoor hierdie antwoord, maak glad nie sin nie. Toe sê Jesus vir hom, jakkalse en gate het voëls en neste, maar die seuns van die mens het nie eens 'n rusplek vir sy kop nie. Here, ek sê jou volg, net waar jy gaan. Die seun van die mens het nie eens 'n plek om sy kop neer te lê nie. Maak mos nie sin nie. Tweede ene kom. Vir 'n ander een sê hy, volg my. Maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers terug te gaan om my pa te begrawe. Hoor hierdie antwoord. Laat die dooies hulle eie dooies begrawe. Maar gaan verkondig jy die koninkryk van God. Op die oor af, het maak glad nie sin nie. Nog een het gesê, ek sal u volg, maar laat my eers toe om my familie by die huis te gaan groet. En hierdie antwoord pas glad nie wat die ou sê nie. Jesus sê vir hom, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk na wat agter is nie geskik vir die koninkryk van God nie. En die vierde een kom en dan sê, ek sal u volg. Dan sê Jesus vir hom, as iemand agter my wil aangaan, moet hy homself verloon, sy kruis opneem, en my volg. As jy agter my wil aankom, gaan jy bloedspoor los. Jy gaan 'n kruis opneem. En nou by my temaatjie, is Jesus die moeite werd? Want iets klop nie lekker nie. Ek het met 'n klomp mense gaan praat hierdie laaste tyd oor hulle verhouding met die Here. En almal sê vir my, al die mense met wie ek gepraat het, sê vir my, hulle ken die Here. En toe vra ek hierdie vraag, glo jy Jesus? En daar was so 'n variasie gewees hoe mense dit gesê het, maar al die mense het vir my gesê hulle glo in Jesus. En toe vra ek nou nog 'n vraagie. En daai een het nie variasies gehad nie, want die mense wou hom nie antwoord nie. Is jy bereid om Jesus te gehoorsaam?
En daai vraag het nou baie persoonlik geraak, is jy bereid om Jesus te gehoorsaam? En die antwoorde het eintlik alles gesê. Feitelik deur die bank was dit, ek glo in Jesus, maar ek gehoorsaam hom nie regtig nie. En ek kyk na baie gelowiges, en ek sien 'n handjievol. En twee wat in my kop opkom, is my broer en my vrou, wat regtig bereid is om die Here Jesus te gehoorsaam. En toe die realiteit tot my begin deurdring. Ek sien mense wat glo, kerkmense. Maar hulle gee geboorte aan 'n baie gevaarlike ding. Die gerieflike ek. Die gerieflike ek. En toe vra ek nou die antwoord die selgroep hierdie vraag. Is Jesus die moeite werd? En die antwoord was beslis. Beslis. Ek sien 'n skare gelowiges wat hierdie ding saam met my glo. Jesus is die moeite werd, want die Here is goed vir ons. En ons dank hom vir sy goedheid. Hy is goed vir ons. Ons is dankbaar vir die redding waarmee hy ons versorg. Die inkomste wat hy vir ons gee. Die gesondheid wat ons uit sy hande uitkry. Ons kinders wat hy vir ons seën. En dan vra ons die Here om voort te gaan met hierdie wonderlike goed waarmee ons seën, wat ons so onverdiend uit sy hande uitkry. Is Jesus die moeite werd? Beslis. Ek kyk ander dag by my gemeente. Maak ek so 'n sommetjie van die karre wat in die parkeerterrein staan. En ek het so by my kop so 'n prentjie gemaak van om en by 20 miljoen rand se karre wat daar staan. Ek kyk na my gemeente se gesamentlike inkomste van miljoene. En ek kyk na die gerieflike huise waarin ons leef, maar iets skrap. Is dit die goed wat Jesus die moeite werd maak? Het ek in my gerieflike self nie 'n Jesus geskep wat anderste is as die Jesus van die Bybel nie? Want die Here Jesus sê ontstellende dinge oor wie is die ek en wie is die hy in hierdie verhouding. Die storie van die 4 mense wat sê ek sal hom volg. Die eerste enetjie, 'n man kom na Jesus toe en hy sê vir hom, ek sal jou volg waar jy ook al gaan. As ons so mense in die kerk kry, dan klap ons hande. Want hier is iemand wat sê ek sal Jesus volg net waar hy gaan. Maar Jesus ontnigter hierdie ou en sê, jy moet mooi dink, jy moet liewer te gaan. Want die seun van die mens het nie 'n plek om sy kop neer te lê soos die jakkals en die voëls en goed nie. Wat hy vir hierdie ou sê is, jy moet mooi dink as jy agter my wil aankom. Die kans dat jy gaan homeless word, is baie groot. Ek waarborg nie jou sekuriteit nie. Jy moet mooi dink. Tweede een kom. En hy sê, ek sal jou volg, dat ek net my pa gaan begrawe. Dan sê hy van die doois laat hy doois begrawe. Hy sê nie daarmee, jou pa se dood is nie belangrik nie. Maar hy sê, jy moet mooi dink, as jy my kies, is ek verhouding nommer 1 in jou lewe. Jy moet mooi dink, ek is belangriker as jou pa. Die derde een kom en hy sê, dat ek net my familie gaan groet. En Jesus sê vir hom hierdie dwarsding van, wie sy hand aan die ploeg slaan en omkyk agtertoe is nie geskik nie. Hy sê nie daarmee dat om jou familie te gaan groet is nie belangrik nie. Hy sê maar jy moet weet, as jy 'n keuse vir my maak, is dit radikaal. En jy moet weet as ek van jou ding vra om te doen, dis belangriker as enigiets anderste. En dan vierde een kom en hy sê, as jy jou volg, dan sê hy, jy moet mooi dink, jy gaan 'n kruis dra.
Die kans dat jy jou lewe kan verloor is baie groot. Want 'n kruis los 'n bloedspoor. As jy my volg, moet jy weet, jou lewe is op die spel. Is Jesus die moeite werd? Hy kyk na die wonderlike goed wat ons hom vra. En ons dank hom daarvoor. Maar ek wonder. Want ek sien nie disippels wat 'n bloedspoor los nie. Ek sien nie disippels wat bereid is om homeless te word nie. Ek ken nie disippels wat bereid is om sy besittings met Jesus te deel nie. Inteendeel. In hulle oorvloed gee hulle krummeltjies. En die meeste gee niks. Ek sal Jesus volg. Maar moenie van my te veel vra as ek eers wil gaan kuier nie. Of as ek eers moet gaan groet nie. En hierdie is nie die uitsondering nie. Dis die reël. Ek en my gerieflike ek het 'n Jesus geskep wat anders is as die Jesus van die Bybel. Die heilige Jesus. En toe het nou nog 'n vraag by my begin broei. En eers was die antwoord baie gemaklik. Maar hoe meer ek oor hierdie vraag gedink het, hoe meer ongemaklik het ek begin raak met myself. Wie is God regtig? En die gerieflike antwoord wat ons aan vashou, is hierdie liefdevolle God, wat altyd genadig is en wat altyd barmhartig is en wat my in liefde versorg. En dan haal ons Psalm 23 aan, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. En ons haal Psalm 43 en ons stuur vir mekaar mooi WhatsApp boodskapies van die Here wat sê, ek ken jou naam en jy is myne en ek sal na jou kyk. In Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gegee het. En oor hierdie liefdevolle God, ons sing oor hom en ons lees oor hom en ons praat daaroor. En is goed so, want alles is waar. Maar is dit al? Want 'n ander beeld van God het in my kop begin vorm aanneem. Die een waaroor ons nie wil sing nie. En waaroor ons nie wil lees nie. En wat ons nie teksies mekaar aanstuur nie. Ek lees in die eerste 50 Psalm staan net 14 keer daar, dat God haat sondaars en hy jaag hulle weg. Ek lees in Johannes 3, kom Jesus en hy sê, die een wat nie soos ek word nie, laat hy loop, laat hy gaan. En ons het hierdie prentjie van hierdie Jesus. Hy haat my sonde, maar hy het my as 'n sondaar lief. Dis nie die God van die Bybel nie. Dis 'n mensgemaakte ding. En ons verkies om gemaklik ons goeie beelde van God te geniet. En ek dink ook dis die rede hoekom ons in die erediens vermaak wil word. Vir ons lekker wees. Want aan die buitekant is alles negatief. Hier in die kerk moet dit positief wees. Die sang moet my inspireer en die preek moet my goed laat voel. En ek moet die goeie God wat my versorg, ek wil hom ervaar. En dis reg, dit is so. Maar ek het die idee dat ons is te bang as ons stop en eerlik na die woord kyk, dan kom ons agter dat hierdie is 'n heilige God wat heilige aanbidding vra. En hierdie heilige God keer my hele lewe om.
Hy sê, as jy agter my wil aankom, dan tel jou besittings nie. Jou verhoudings is ondergeskik aan my verhouding. En jy kan 'n bloedspoor los as jy my volg. Hierdie radikale Jesus vra 'n radikale aanbidding. Die vraag vanmôre is nie of jy bereid is om Jesus te glo nie. Is meer as dit. Is jy bereid om Jesus te gehoorsaam? En die antwoord op daai vraag ruk jou hele lewensbootjie. En baie min disippels van Jesus wil daai vraag antwoord. En die storie met Lazarus en die ryk man verduidelik hierdie ding mooi. Jesus vertel die storie. Hy sit tussen 'n klomp ryk mense, fariseërs en 'n klomp kerklike elite mense, wat die goeie van die lewe geniet, geld. Nou vertel Jesus die storie so, hier's 'n ryk man, hy leef in weelde, en hy ignoreer die bedelaar wat siek is, wat in die asblikke rondkrap. En let daarop, Jesus vertel die storie so, dat hulle is al twee, en ons staan nou gelowige kerkmense, en noem hulle kinders van Abraham. Kinders van Abraham beteken, dis die mense aan wie die beloftes gemaak is, die mense wat die seën van die Here beleef. Die een man het weelde wat hy uit God se hande uitkry, en die ander ene vertrou die Here met dit wat hy niks voor het nie. Nou, die twee karakters sterf. Jy gaan hemel toe nie, ander gaan nou nie hemel toe nie. En nou kerm hy vir hulp, en hy sê, laat hy my toch net 'n bietjie water kom gee. En die antwoord is verskriklik. Nee. Toe jy geleef het, het jy my nie as God erken nie. Jy het die goeie gekry, maar jy het God verloor. Die een gaan nie hemel toe omdat hy arm is, en die ander een gaan hemel toe omdat hy ryk is nie. Die manier waarop hierdie storie vertel word, hoe hierdie twee mense God beleef het, dit gee die deurslag. En nou is daar 'n elendige vraag met 'n antwoord. As jy nou luister na die storie van Lazarus en die ryk man, met watter een van daai twee identifiseer jy vanmôre? Want jy is net een van die twee. En jou woorde antwoord dit nie. Jou dade en jou besittings sê vanmôre presies waar staan jy met die heilige God. Ek kyk na myself en ek sien die ryk dooie man raak. Ek kyk na my kerk en ek sien hoe die ryk man gestalte kry in die kerk. Die geboue, die motors wat gery word, die huise wat afbetaal word. Ons leef in weelde. En wat my die bangste maak, is dat al die mense in die kerk dink, hulle is kinders van Abraham. Hulle is kinders van God. Ek en my gerieflike ek het vir myself 'n God gemaak, wat vir my so goed is. Ek is so gelukkig om deur God geseën te word. En Here, jy moet asseblief nie ophou om dit te doen nie. My verlosser het nie 'n mens geword en deur die dood en die opstanding gegaan om my lewe vir my te kom gerieflik maak nie.
moet mooi kyk na hierdie teks wat nou kom. Jesus het gekom om my te maak soos hy. Kyk waarvoor is ek geroep, daai woorde van 1 Petrus 2. Waarvoor is jy geroep? Hy sê hiervoor is jy geroep, omdat Christus self gelei het, en so vir julle voorbeeld gestel het, sodat julle in sy voetspore kan volg. Waarvoor is ek geroep? Om in Jesus se voetspore te loop. Nou, waar begin hierdie lewe van gehoorsaamheid? Nou die storie van die ryk jongman wat voor Jesus val en vra, sê waar begin hierdie goed? En die eerste ding is, Jesus stel hierdie man voor 'n keuse. Hy sê, jy gaan vandag kies. Dan kom hierdie man en hy val daar voor Jesus neer en hy sê, wat moet ek doen om in die hemel in te kom? En Jesus gee hom 'n verkeerde antwoord. Want hy lok hierdie man uit om te sê, kyk waarmee jy jou hele lewe lank besig is. Dit bevredig jou nie. Hy sê vir my, wat sê die wet? Wat sê die Bybel? Jy moet dit en dit en dit en dit doen. Dan sê die ou, maar ek doen dit my lewe lank nog en ek is nie reg nie. Dan sê Jesus vir hom, dan laat hy hierdie gehoorsaamheid bom ontplof. Hy sê, kort een ding. Verkoop alles en volg my. Is jy bereid om my nommer 1 in jou lewe te maak? Sal jy jou sake afsprake wat jou salaris betaal kanselleer om 'n gebedsbyeenkoms te gaan bywoon? Sal jy jou familie byeenkomste, jou pa gaan begrawe, op 'n ander tyd hou sodat jy in die kerk kan kom? Is jy bereid om vir 'n bloedspoor te los en 'n vergadering op te staan waar ek beledig word? En ek en jy het vanmôre in hierdie kerk 'n afspraak met die Here, 'n keuse. En die Here stel vir jou voor 'n keuse. Is jy bereid om Jesus te glo? Is jy bereid om Jesus te gehoorsaam? Hoor waar begin dit? By 'n keuse. En die tweede ding is, hierdie jongman, hy maak die keuse. Hy doen niks. Hoor wat is sy keuse? Hy doen niks. Hy draai om en hy loop, want hy is te jonk, hy is te ryk, hy is te moeg, hy is te vaak, hy is te besig, hy is te... En die brutaliteit van die Here Jesus is skokkend in hierdie storie. Hy roep net die jongman terug en hy sê vir hom, jy moet mooi dink wat jy nou besluit. Kom met ons verder praat en hy los hom. Hy het hom lief gekry en hy los hom. Want hy het die keuse gemaak. Hy het sy eie keuse gemaak. Die Here het hom nie gedwing in 'n keuse in nie. Hy stap weg en hy dra die vrug van sy keuse. Hy doen niks. En jy het reeds die keuse gemaak van hierdie gehoorsaamheidsding. Jy moet vanmôre seker maak of jy die regte keuse gemaak het. Want jou dade, en nie jou woorde nie, nie jou voornemens nie, bevestig jou keuse. En dit beteken, vandag 'n keuse maak om Jesus te gehoorsaam, of weg te stap, en niks te doen nie, want dis hoe ons in ons kerk werk. Ons kom kerk toe, ons gaan huis toe, niks gebeur nie. En die grootste tragedie is, dat die grootste deel van die kerk dink hulle is Christelik. Maar daar is niks. Jy sien, as jy 'n keuse vir gehoorsaamheid maak, het begin by jou kop. Daai keuse van gehoorsaamheid loop dan uit op dade van gehoorsaamheid. Dade. Jy sorg dat jy in die kerk kom. Jy staan op vir die Here Jesus waar hy verneder word.
Jy maak jou beursie oop en jy gee vir God wat hom toekom. Jy verander jou vriendekring. Jy hou op om sekere goed te kyk. Jy moet 'n keuse maak. Die Here bring jou op 'n keuse. Dan moet jy die keuse maak. En die derde ding is, wat vir my baie opvallend is in die storie, is wat Jesus verwysing na die wet toe. Hy sê, wat sê die Bybel vir jou? En as jy 'n gehoorsame pad met die Here Jesus wil loop, gaan jy met hierdie handleiding moet leef. As jy jou stilte tyd hou, dan gaan die Here vir jou wys waar moet jy 'n bloedspoor trap en waar hoef jy dit nie te doen nie. As jy met die kennis van die boek in jou kop kry, dan gaan jy weet, waar sê die Here vir jou, hier is 'n homeless ding wat jy moet doen, en daar is een wat jy nie hoef te doen nie. Want as jy nie met hierdie woord leef nie, dan weet jy bokkerol. En dan werk jy wat jy dink en voel en glo en hoop en raai in die goed. En dan verander niks nie, want jy weet nie om te verander nie. En niks gebeur nie, niks kom reg nie. En dan stap jy teleurgesteld weg. Want het werk nie. En 'n laaste opmerking. Ek wil jou aandag nou hê. Onthou, daar is vergifnis. As jy so terugkyk, dan staan die monumente wat ek in my gerieflike ek gebou het, dan staan daai monumente daar. Monumente van mislukking en vernedering, van God besteel, God in die rug steek. Toe jy stil gebly het, jy moes gepraat het, of gepraat het toe jy moes stil gebly het. Verbreekte beloftes, luiheid, ontrou. Jy het vanmôre met Jesus te doen. Genade. Hy kom as die verlosser. Hy maak jou los. Hy maak jou los. Daardie verlosser kom en hy sê, ek sal jou sondes vir jou toemaak. Toemaak. Ek gaan nie weer daaroor praat nie. En sy vergifnis is radikaal. Daai 1 Johannes 1 vers 9. As jy jou sondes bely, is ek getrou en regverdig om jou dit alles te vergewe. Hy sê, as jy vir my sê, jy is jammer. As ek so aan mekaar gesit, sê die Here, ek is getrou, dan maak ek dit vir jou toe, ons praat nie weer daaroor nie. Hy Kolossense 1, staan die woord dat Jesus het die skuldbewys teen jou tot niet gemaak. Wat is 'n skuldbewys? Dis 'n rekening. En die duiwel het 'n rekening gaan oopmaak van jou naam bo ingeskryf en al jou monumente van sondes en goed, het hy boek van gehou. En jy moet nie dink is verby, gaan nie, dis nou, doen dit nie meer nie. Hierdie is 'n uitstaande rekening wat jy gaan betaal. Dan vat hy daai ding na die Here toe, dan sê hy, kyk hoe lyk haar lewe, sy sit met haar mooi gesig hier in die kerk, kyk wat maak hy. Jy gaan betaal. Dan staan daar en Jesus het die skuldbewys teen jou tot niet gemaak. Hy sê deur dit aan die kruis te spyker, het hy het vergoed weggeneem. Dit maak nie vanmôre saak waar jou monumente gebou is en wat jy gedoen het en hoe skeef jy geloop het nie. Jesus se vergifnis is radikaal om nie te begin. En jy maak die keuse om vandag weer met vergifnis te leef. Een van die mees aangrypende beloftes in die Bybel staan in die Ou Testament. Klaagliedere 1
vers 22 en 23. Die genade van die Here is elke môre nuut. Jo. Dis 5:10 is nog oggend. Die genade van die Here is elke môre nuut. Gister is verby. Die Psalm leer my dat die Here sê, ek vergeet jou sonde as ek het geheue verlies. Ons gaan nie weer daaroor praat nie. Jy het vanmôre die keuse om 'n hertoewyding te maak, gehoorsaamheidsbesluit te neem, en die pad net te loop. Die Here sal na jou kyk. Glo jy dat Jesus is die moeite werd om alles voorop te offer? Glo jy dat hy jou so kan bevredig, dat jy regtig op 'n punt kan kom dat jy bereid is om alles te verloor, sodat jy alles kan wen? En hoor nou, hierdie goed beteken nie 'n perfekte lewe nie. Behalwe myself het ek nog nie iemand gekry wat perfek is nie. Daar bestaan nie so iets as 'n perfekte mens nie. En hierdie gehoorsaamheid goed is nie perfekte mense nie, dis mense wat genade verstaan. Ek en die Here Jesus is saam in hierdie ding. Dis om een dag op 'n slag gepad saam met die Here te loop. As ek om vandag loop, gaan ek om môre ook loop. As ek môre val, dan staan ek op, want ek is 'n kind van die Here, ek is nie rubbish nie. Dan gaan ek aan met daai lewe. En sommige dae is hierdie pad wat 'n ou loop, dis 'n jubelende pad op die teer. Ander dae is dit tragiese paaie waar die bloed loop. Maar elke dag is keuses wat gemaak moet word en dade wat gedoen word. Jy sien, om Jesus te gehoorsaam, en dis my laaste woorde. Om Jesus te gehoorsaam is om hierdie twee dinge te verstaan. Dat Jesus, nommer 1, is die verlosser en my koning. Hy is die koning. Hy is nie net my verlosser nie. Ek is sy onderdaan. Om gehoorsaamheidspad te loop is te verstaan dat Jesus is my koning en my verlosser. En die tweede ding is, wat is genade? Dit is die enigste lewe wat God seën. En mag die Here jou seën. As iemand my preek wil hê, kan hom kom kry, ek het hom mooi uitgetik as ons klaar is. Maar nou kom ons by die ding. Die belangrike deel is jou antwoord. Want geloof kry betekenis as jy antwoord. Kan ek dit weer sê? Geloof kry betekenis as jy antwoord. As jy nie antwoord nie, verander niks nie. God antwoord die wat sy hande na hom toe uitsteek. En hierdie gebed is nie maar nou net hande uitsteek en bid nie. Hierdie is dit om die Here te vat, goed af te handel. En die Here se genade te vat en te leef na 'n nuwe toekoms toe. As jy vergifnis moet vra, dan vra jy dit. As jy verskoning moet gaan vra, dan gaan doen jy dit. As daar dinge is wat jy moet stop, dan gaan doen jy dit. As jy oor moet begin of gaan toemaak, dan gaan doen jy dit. Dan begin 'n nuwe toekoms saam met God. En ek het 'n gebed geskryf, as ek hom net kan kry, hier sê. Here, ek kom kniel by jou rivier van genade. En ek wil jou vra om hierdie gebed saam met my te bid. Here, u sê dat u hart vir my klop. Ek kom klop nou aan u hart. Ek bring dinge wat ek nie kan dra nie. Nie oor kan praat nie en dit nie eens wil sien nie. Here, die goed is vir my te swaar.
Jesus, kom reinig my, heilig my, vergewe my. Jesus, ek moet U by U genade hart ontmoet. En U moet my in U genade ontmoet. Want in U hart is daar genesing. Want U is mos genadig. Dit bring vryheid in hierdie kettinge wat my doodmaak. Dit bring hoop in my wanhoop en lig in my donkerte. En ja, dit bring genesing in my flentertjie lewe wat ek probeer lap. Ek kom, Here, ontmoet my asseblief. Ek weet U sê U sal my ontmoet, maar ek voel so leeg. En ek klink so leeg. Kom, Here. Ek wil U nou daar ontmoet, want ek kan nie so aangaan nie. My geliefde Jesus, my kosbare verlosser. U het my losgemaak. Ek het nou daar gekom waar ek deur U losgemaak moet word. Ek wil dit nie langer uitstel nie. Vergewe dat ek so lank getalm het en dat ek self probeer loskom het. Ek is hier, Here. Vat my hand. Dat dit nie net weer los woorde is nie. Dat ek nie die goed wat ek nie kan dra nie by U wil terugvat. Hier is ek sal U vertrou. Maar kom my klein geloof tegemoet. Ontmoet my. Hou my vas. My kosbare Jesus, by U is lewe wat nie vergelyk kan word nie, gee dit vir my. U roep my hier die lewe binne, maar Here, ek is so doof. U lei my hier die lewe binne. Here, ek is so teesinnig. Maar ek weet, dit is waar U my wil hê. En Here, hier is ek. Jesus, kom reinig my, heilig my, vergewe my. Jesus, ek moet U by U genade ontmoet. En U moet my in U genade ontmoet. Amen. Nogmaal. Laas keer toe ek hier by julle nagmaal gehou het, toe staan ek hier, toe skree my maag, toe dink ek julle hoor die goed. Toe vat ek hierdie beker wyn en ek vat 'n sluk. Man, ek het 'n sluk gevat. En dit was nie 'n minuut nie, toe besef ek moet nou nie eers my oë knip nie. Ek moet net so staan en kyk. Die ou nagmaalsformulier het gesê, die nagmaal is 'n paar dinge. Hy sê, dis 'n waarborg. So seker wat jy dit sien, so seker wys dit na dit wat Jesus gedoen het. Hy sê, dis 'n herinneringsmaal. As jy die goed sien, dan dink jy terug wat die Here Jesus gedoen het. Dis 'n vreugdefees. Dis 'n, as ek hierdie goed gebruik, ek weet waarheen ek op pad is. Maar ek wil vanmôre net een dingetjie noem. Is 'n toewydingsmaal. Jy weet, mense voeter vandag na dope toe en al sulke dinge as hulle 'n nuwe toewyding wil maak. Doop is nie die plek nie, doop is die plek waar jy inkom. Hierdie is die toewydingsding. Hierdie is die plek waar ek vir jou sê, onthou wat die Here Jesus vir jou gedoen het. So seker as wat jy hierdie brood hier sien, wat ek breek voor jou oë. So seker kan jy weet, die Here Jesus se liggaam is vir jou gebreek. En hier kom ek vanmôre en ek maak 'n hertoewyding aan dit wat hy vir my gedoen het. En so seker wat jy dit sien,
wat uitloop. So seker kan jy weet dat die Here Jesus se bloed het vir jou bloed geloop, sodat jou bloed nooit weer sal betaal vir sonde nie. En vat hierdie brood, eet dit, en dink daaraan, en maak 'n toewyding aan hom, en onthou, dat sy liggaam vir my gebreek is, sodat my liggaam nooit weer gebreek gaan word nie. Vat hierdie wyn, en sluk dit, of die vrug van die druif, en sluk dit, en dink daaraan. Sy bloed het vir my bloed geloop, my bloed gaan nooit weer betaal vir sonde nie, en maak 'n nuwe toewyding aan die Here. Kom kry vir julle. En hierdie is die hoogtepunt van die diens. Die Here wat jou in sy hande toemaak en sê, gaan. God werk nie met sy kinders so nie. Hy werk met hulle so. En kyk na die 6 werkwoorde in hierdie seëngroet. Kyk hoe seën die Here jou. En jy stap hier uit tot die tande toe gewapen, met die Here wat sy hande so oor jou toemaak. Die Here sal jou seën, en die Here sal jou beskerm. Die Here sal vir jou goed wees. Die Here sal aan jou sy genade gee. Die Here sal aan jou goed doen. En die Here sal aan jou al sy vrede gee.